Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ja, die 25ste is altyd 'n wonderlike dag van die maand. Want sien, dit is wanneer mense salaris, wel, as jy nou my werk, dit is die dag waarop jy salaris kry. En dis hoekom dit goed is om vandag hierdie teks te lees. 'n Teks wat ek dink, joh, hierdie gesindheid, hierdie perspektief bepaal regtig jou hele uitkyk op jou lewe. Want ons is by Jesaja 26 vers 12. Here, U beskik vir ons vrede. Ja, ook alles wat ons vermag het, het U vir ons bewerk. Wat sê hierdie profeet? Alles wat ons reg gekry het, het U vir ons bewerk. Ek het nou baie vroeg in die oggend gaan daar 'n SMS af wat sê my salaris is inbetaal. En dan het ek 'n keuse oor hoe kyk ek na dit. Ek kan op my knieë gaan en sê, Here, dankie, U het voorsien. Of ek kan na myself kyk en sê, jy het regtig hard gewerk hierdie maand. En elkeen van ons moet dit gaan kyk. In jou werk, dit wat jy daar reg kry, kan jy in nederigheid en afhanklikheid sê, die Here het dit vir my bewerk. Dit wat jy daar op die plaas reg gekry het, dit wat jy in jou besigheid reg gekry het. Elke ding wat jy iewers iets suksesvol, hier so staan ook alles wat ons vermag het. So alles wat jy reg gekry het, kan jy in diep afhanklikheid en in diep liefde vir die Here gaan sê, Here, U het dit alles vir my bewerk. As ek met hierdie lewens uitkyk leef, dan leef ek anders. Dan kyk ek anders. So mag ons leer om so te kyk. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir vanoggend se teks. Alles wat ons vermag, het U vir ons bewerk. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n geseënde dag hê. Totsiens.